The main event of the evening. Please, Dana, give me my title. Nou ja, hier is jou title shot. Dis die twee ouens wat die meeste gehuil het vir title shots. Ja, het was eers Leon en toe Belal. Maar ja, Leon Edwards, die welterweight champion teen Belal, teen Belal Muhammad. Wel, hulle rekords is bitterlik. Baie naby aan dieselfde. 22 wins, 3 losses en Muhammad 23 wins, 3 losses. Albei het een no contest wat teen mekaar was met 'n eye poke wat hy amper Belal se oog uitge Ja, vader, gedruk het hy het. gehuil oor daai Dus dit was blerrie ook ding. 'n no contest, ja, dit was 'n no contest en nou is dit 'n rematch, maar die keer is dit vir die title. Ja. Ja, dis 'n goeie fight. Dis 'n baie interessante fight. Hoe voel jy? Kom ek sê gou vinnig, kom ek run deur die stuff en dan sê ek gou-gou vinnig. Ek hoop ons kamera is nog reg. Tilden, is alles okay? Hy lyk hier so panic stricken. Toe dog ek o, kwot, ek hoop nou nie hier is fout met die sound nie. Ages, Edwards is 32, Belal is 36. So Edwards vat die advantage. Height, Edwards, hy's baie langer. Reach dieselfde, snaaks genoeg. Maar hoor hierdie, jy weet mos Edwards is 'n striker. Hy is 'n full mixed martial artist. Hy het die full set of skills. Dit het ons gesien teen Usman en Colby Covington en al daai manne. Hy kan met hulle stoei, hy kan hulle plat vat. Hy weet om homself te defend op die grond. Hy kan gaan vir submissions soos maar sy brood en sy botter is sy striking. Hy's 'n meester striker. En Belal is mos, hy wil net jou bene gryp en grond toe gaan, my maat. Hy wil niks anders doen nie. Hy is een van die mees boringste fighters in die hele UFC. Ek is jammer om dit te sê, maar hy vat jou grond toe en hy sit en grind op jou en grind en maak jou moeg, en hy's nie eens gevaarlik op die grond asof hy jou ground and pound of gaan vir submissions of wat. Hy kan, hy het al, maar hy's maar 'n boring fighter, maar hoor hier. Belal is 'n BJJ purple belt. Leon Edwards, wat die striker is, is 'n BJJ black belt. So hy klop vir hom in In sy eie game. technically in grappling. Ja, MMA grappling is nie dieselfde as die ander grappling nie, maar dis vir my interessant. En ja, ek weet nie, wat is jou gevoel rondom dit? Definitief Leon Edwards, voel ek, hy is nou die champion, hy het beter competition al gefight, hy is sy hometown, het ek amper sê, fight. So ja, al die advantages gaan vir hom. En ek voel ook hy sal wen. Ek hoop dit is 'n boring fight nie. Dit het die potential om Ek vyf dink ook dit rondes het. Boredom te wees. Maar en dan kan Mohammed Belal kan dalk wen met punte. Maar as ek nou moet geld opsit, dan sal ek sê Leon met knockout. Maar ek dink, ja, ek dink as dit met punte toe gaan, kan Mohammed dalk kan hy hom dalk edge met sy grond toe vat heeltyd. Maar hy moet hom eers daar kry. Ja, So, ou en dis nie Leon- so maklik met Leon nie. Leon weet nou al die tricks en die goed, so maar ek hoop hy gaan hom iewers net vang. Headshot dead. Ja, headshot. Ja, ek weet nie, dude. My eerste prediction sal wees die rondes. As jy kyk na hierdie ouens se finish ratings, ek meen Leon Edwards 48%. So hy stop nie eens elke tweede opponent nie. Belal Muhammad 27%. Nou dit beteken Elke nie vierde ou, ja. Ja, elke derde, vierde ou. So dit beteken nie dat Leon Edwards hom hier kan headshot dead met een skop of iets nie. Anything can happen in the UFC. Inteendeel, Belal Muhammad kan hom dalk knock out, want hy het nie die beste chin in die wêreld. Dis nou een ding van Edwards. Maar so dit voel vir my, omdat al twee skill-wise high level is, dink ek die kans is goed dit kan 5 rondes gaan. Mind you, Belal het ook nie die beste chin in die wêreld nie. Vicente Luque het hom met een left hook geknock out. Kom ek voel iewers Leon is so baie goeie striker. So voor Belal hom grond toe vat, moet hy hom moet hy hom moet hy hom uithaal. pitch. Ja, as hy inkom vir grond toe, dan moet hy hom ook al time met 'n Uppercut of iets, ek weet nie, of met 'n headshot. Ja, en So, en ja, my geld gaan ek sit op Leon Ek ook, knockout. Nee, myne is verseker op Leon en is nie 'n guaranteed nie. Ek meen, anything can happen. Die ding van Belal, hy het twee goed wat sterk in sy favour tel. Die eerste ene is hy train die afgelope paar fights al saam met Khabib se team. Dit maak hom gevaarlik. En die tweede ene is hy het niks wat regtig waar uitstaan waarin hy vreeslik goed is nie. But hy kry altyd 'n manier om te wen. Soos hy kry net 'n goeie game plan en hy apply dit en hy wen en hy bly by daai game plan, maak nie saak hoe boring dit is nie. Maar nou vat jy ouens soos Colby Covington en Usman wat van die beste wrestling credentials in die UFC het, en Leon Edwards kon hulle takedown stop. Hy kon hulle anti-wrestle, hy kon weer opgestaan het. Hy het hulle grond toe gevat. Verstaan jy? Belal het niks bereik. Ek dink hy het op skool 'n bietjie gestoei en dis dit. Hy's nie 'n BJJ specialist nie. So dit voel net vir my sy toolset is nie so diep nie. Al kan hy alles mooi bymekaar bring, dis net nie diep genoeg om vir Edwards te kan Ek hoop uitdaag. nou nie dis een van daai gevalle wat ek dink in die laaste 3 of 4 fights of 3 fights van Leon het ek aanmekaar gesê hy gaan verloor teen Colby, teen Usman. En toe wen hy aanmekaar en nou sê ek hy gaan wen, so Dit hoop nou nie gebeur hy gaan nou baie, weer dit verloor. gebeur baie. Hy So verloor nou hierdie fight, ja. Ja, So, maar ja. kom ons hoop maar dit is nie wat En gaan stil, gebeur nie. ons hoop maar hulle is stil. En stil. Ja, jy moet daarom hulle fight dan in Manchester, so flipper, die man moet daarom die ding doen.